Nou ja, goeiemiddag hier van George se motorklub. Nou ja, dit gaan 'n bietjie vinnig hier nou. Ek is besig om te loop. Dit is die Nationals. En dit is die 4de Oktober 2025. Mense, ek gaan gou-gou so 'n bietjie vir julle wys hoe lyk die pits. Die reisies was eintlik geboek vir 1700 uur, maar hulle gaan 1800 uur begin. Ek weet nie wie dit verander het nie, maar dit lyk my dit was seker maar vir die bokke game, né? Almal bokke. Hulle het gewen. OK, ek gaan weer verder praat hier. Dis die Nationals. Do for SA. En hier's pragtige karre. Gisteraand was dit gewees twee heats gewees. Fantastiese racing, mense. En vandag is dit twee heats en 'n final. Wow, hier gaan groot racing vanaand wees. Nou ja, om nie verder tyd te mors nie, kom ons kyk hoe lyk dit hierso binne in die pits. Nou ja, julle sal sien, is baie, baie stil hier in die pits. Want al die drywers is al klaar op die infield. Hulle kry nou 'n bietjie orders daar. Hallo julle. Ek het lanklaas die pit so stil gesien. Ja, ek is in die Stockcars. Julle is lewendig op YouTube. Van waar af is julle? Van Victory Raceway in PE. Van Victory. Ons was verlede jaar daar by julle gewees. Is ja, ek reg? Dit was ons Nationals verlede jaar gewees. Daar by Wikkie. Dis hy. Dis hy. Nice man. En by Pita, ja. Die racing was great gisteraand, né? Nee? Baie goeie racing gewees, baie goeie racing. Ja. En ek het gesien julle het so 'n mooi groep foto. Ja, ons is erg. Hulle noem ons 'n kliek. So, ja. En ek is groot pelle met oom Dion. Ros, hier, baie goeie oom. Nou ja, julle moet lekker ry. Baie dankie, geniet dit. Hou maar die rubber op die modder. Baie dankie. Julle kan maar gaan kyk op Amies YouTube. Julle gaan julle daar kry, hoor. Ons gaan nou kyk. Baie dankie. Okay. Sharp. Sien julle, hoor. Tata. Nou ja, hier is hy nou. Ja nee. Sjoe, SA1 mense. SA1, Pieter se kar. Al die pad van Victory af. En gaan groot racing wees hier vandag. Lieflik, lieflik, lieflik. Ek gaan net so vinnig deur, julle. Dis baie stil hier in die pits. Almal is binnekant op die infield. Daar agter sien ek Lucius se kar. Ja. Mense, gisteraand se racing was fantasties geweest. Dit was baie, baie koud. Die wind het ons uit die grond uitgewaai. Baie lekker hierso. Vanaand. Daar sy. Ek gaan nou nie elke kar vir julle verduidelik nie. Ja. Heavy metals, nie? Ja. Daar sy. Wow, mooi karre, mense. Kwaliteit. Nou ja, as jy nog nie Amies Stockcars YouTube 'n bietjie daar gegaan het nie, join, share, like. Dit word maar net met 'n selfoontjie opgeneem, né? Niks professioneel nie. Maar daar is nog 'n paar videoetjies wat julle kan geniet. Vertel julle vriende van Immy Stockcars. Daar sê. Middag, hoe gaan met jou? Hierdie saak is reg, is stil hier binne, né? Ja, nee, is baie stil hier binne. Van waar af is jy? Jy's nou lewendig, jy's op YouTube. Stokkies in, jy kan jouself voorstel. Ek is Christian Dorfling, ek is van PE. Yes, Victory? Ja. Wow, saam met oom Pieter. Ja. En oom Dion Ross. Ja, al daai mense. Pieter de Lange. Daar sit. Julle is 'n mooi groepie hierso. Ja. Nou sterkte vir julle. Dankie. Is jy die drywer? Nee, die drywer is op die baan. Is hy op die baan? Ja, okay. Neil Herselman, hy's great. Ja. Great. Nou ja, julle spannetjie moet mooi ry. Dankie oom. Gisteraand was nice, né? Ja, nee, het was nice. Baie wind gewees? Oeh, wind was bietjie sleg, maar ja. Teen vandag is 'n groot verskil. Maak jy bietjie mooi. Ja, ek maak hom gou bietjie skoon laat hy, want hy sê hy het gesukkel om te sien. Dit ja, jene, dit sal wees, né? Nou ja, goed. Nice om jou te ontmoet en geniet die reising. Julle moet veilig terugry ook huis toe, hoor. Okay, mooi bly. Nou ja, hier is Dion Ross se kar. Fantasties. Fantasties, fantasties. Victory. Daar sy Dion. Lekker ry, lekker ry. Middag julle. Hoe gaan dit? Om julle te ontmoet. Julle is live op YouTube, né? Ons staan so 'n bietjie in. Sê vir gou-gou vir die mense van waar af is julle? Ons is van PE af, POTR. POTR. Ja. So katsboegie van Victory af. Ja, net so katsboegie, ja. Maar ons ry by Victory ook. Ry julle daar ook? Ja. Ons was verlede jaar daar met die Nationals gewees. Ja, ek kyk oom se YouTube channel. Regtig? Ja, die mis ek subscribe en alles. Regtig? Ja. Dit is goed. Ek kyk nie wie subscribe goed nie. Ek doen net baie moeite. Ja, dat nee, is maar net 'n ou selfoontjie. Ja, nee, maar ek waardeer hom se video's. Maar dat is lekker, nee. Jy kan ietsie sien daarso. Ja, nee. Joh. En verlede jaar was dit mos daar by julle gewees, nee? Ja. En o, daai baan toe ek die oggend nou kom en die hele plek is omgedolwe. Ja, het was mos van die reën en goede, toe was die baan nou bietjie sleg. Baie nat gewees, baie nat. Kyk hoe stil is dit hier. Ja, almal moet mos uit die pits uit wees, maar ons is besig met die karre. Ja, ek het lanklaas om so stil gesien. Ja, almal staan daar buite, daar by die hek. Nou ja, toe, julle moet lekker ry. EOTR. So mense, waar is julle kar? Hier is my oom se en ja, yes. Ek is Regard se pitmac. O, okay. Great. Max SA. Daar is hy. En gisteraand was mooi geweest. Ek is baie bly daar was nie baie ongelukke nie. Ja, ek is so daar's baie karre vandag op die baan vanaand, nê? Ja, nee, daar's net so 2-3 hoofrols so ver ek weet. Ja. Kon julle dan 'n bietjie springbokke kyk of nie? Ja, nee, ons het ook. Het julle? So met die laptop. 'n Wen is 'n wen. Ja, nee, alles met die laptop. Ons gaan weer gesels. Ek love julle, hoor. Okay, vertel julle mense van Immy Stockcars. Ja, nee, ek het al baie mense vertel van ons channel. Great, share hom. Nou ja, dis lekker om die jong mense te ontmoet. En ons Stockcar mense is 'n groot familie. Ons love mekaar. Ja. Ja, hier is daar twee mense, Dani Vos. Lekker, lekker, lekker. Daar is hy, Dani. Gooi mielies, gooi mielies. OK. Nou ja, dan gaan ek gou nog so 'n bietjie deur. Dan gaan ek gou nog so 'n bietjie deur. Gaan gou daar aan die ander kant toe stap. Daar sien ek Hentie se kar, sien ek daar aan die ander kant. Hy ry 1660s en hy ry 2.1s. Daar sien ek hulle daar aan die kant staan. Nice, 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 nice. Nou ja. Ja. As ek my nie misgis nie, ek dink dit is Koeglenberg se kar. Ja. Ja. Pragtig mense, pragtig. Hendrikus Botha Racing. OK. So 'n bietjie hier deur gaan. Kom ons gaan so 'n bietjie hier deur. G118. Bernard Wessels. Daar sy. Ooh, mense, hier is baie sponsors. Ons sê vir al die sponsors verskriklik dankie dat julle ons drywers help. Dis 'n diersport. Ek sê vir julle as donateurs verskriklik dankie. En as ons nou hier opgaan, ja, hier is Osie. Osies. Hier is hulle, hier is hulle, hier is hulle. Baie mooi gery gisteraand. Nou ja, toe. Dan gaan ek gou hier 'n bietjie op. Ja. Die kar het gisteraand mooi gery, jong. Ooh, mense. Ja nee wat. Ja nee wat. 66. Pragtige ry gisteraand. Nou ja, dan gaan ons maar nog so 'n bietjie hier op. Nou ja. Burger van die Westhuizen. Jo, jy het gisteraand pragtig gery, ou boet. Hou hom daar, hou hom daar. Nou ja, ons gaan nog so 'n bietjie hier af. Ons gaan nog so 'n bietjie hier af. Wys ek gou vir julle hier. Mooi kaal. Het mooi gery gisteraand, ou boet. Ons kyk nog so 'n bietjie hier. Middag julle. Immy Stockcars, ja. Lewendig op lewendig en ons lewendig op YouTube op die oomblik. Terwyl jy so werk, van waar af is julle boeta? Nee, van George. George, ja. En het gisteraand mooi gegaan, hè? Ja, seker maar so goed as wat dit kan gaan. Ja. Want die karre is vinnig. Ek sê vir jou, hier is uitstekende karre. Ja nee oom, hier is baie talent hierso. En ons gaan vanaand gaan ons die ding doen. Nee, ons gaan hard probeer vanaand. Ons kom met 'n ander gameplan vanaand. Sterkte vir julle, hoor. Baie dankie. Okay, die pits is hy is stil. Hy is stil, ja, die mense daar buite. Ja, ons ry eerste, so ons moet gou plan maak dat ons dat jy grid geruil. O, droefheid. Ja. Okay, sterkte daarso. Dankie oom. Ons hou dop, hoor. Nou ja, hier's nog so 'n paar karretjies hierso. Ja, hier is al die hoe sal ek nou sê, die heavy metals, die heavy metals, die heavy metals. Ja, mense. Ja, Eben, is Eben se kar ook van die kerk. En Lino, Marco. Wow, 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 wow. André Keller. André Keller, André Keller is hier. En dan het ons vir William Stein. Sy kar het gisteraand nie goed gedoen nie. Maar ek sien hy is nou weer hier. Gooi tog, hy het al twee hits nie gemaak nie. Christopher Boerish. Fantasties. Sean Potgieter. Wonderlik. Hallo julle. Sterkte vir vanaand, hoor. Ja, ek wil nou nie in julle slaai krap nie, maar gisteraand nie goed gegaan nie. Nee, is 'n bietjie moeilikheid by ons is eruit. Ja, maar dit is maar hoe dit gaan, hè. Ja. Maar ons hou duim vas vir Sean. Baie dankie. Ja. Amper sê ek like hom. Maar ek is baie lief vir Sean. Okay, sterkte vir julle manne, hoor. Al ons George mense. Daar sy. So ja, stokkies hier sal ook mense ja, Immy Stockcars, julle moet bietjie gaan like daarso, gaan maar bietjie daar, gaan kyk daar by Immy Stockcars YouTube. Daar's oulike wedrenne daar. Dit is nou nie professioneel nie, is maar net met 'n selfoon. Maar julle kan gerus daar join, share. En ja, daar's nogal mooi reise deur die jare heen wat daar opgesit is. Nou ja, hier's nog 'n paar karre hier. Hier's nog 'n paar karre hierso. Oh, ek kan nie wag vir vanaand se racing nie. Ja, kyk net hierso mense. Heavy metals, heavy metals. Ja, lieflik, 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 lieflik. Daar sy, daar sy, daar sy, daar sy. Mense, dit is doodstil. Ek voel nie 'n windjie waai nie. Die son sak ook nou. En ja, daar is dit. Die hele pits. Daar is hulle nou. So ek gaan nou nie meer vreeslik karre afneem nie. Ek wil net gou daar kom by die ingang in die baan. Bietjie kyk hoe lyk dit daar. Nou ja, Linda. Daar is sy. Okay, Linda. Dit is die storie hier agter ons. Ons is bevoorreg om so 'n bietjie weer stokkars vanaand te kan kyk. En net om vir die mense te sê, dit is Doza, nee? Do for SA. Do for SA. Ja, Linda moet my altyd reg help. Do for SA 2025. Nee? En dis die dit is die Nationals hier by George. George Motorklub. Baie dankie. Julle het fantasties gedoen. En ons sien uit na volgende jaar se ene. Die drywers is nog nie hier binne nie. Ek gaan gou vir julle 'n bietjie gaan wys waar hulle is. Ja, hier gaan die water trok om so 'n bietjie die baan nat te maak. Soos julle kan sien, ek is hier by die ingang van die baan. Ja, daar het ons die drywers meeting. Daar word dinge gesels nou daarso. En natuurlik pragtige baan. Hier's baie toeskouers. Is absoluut fantasties. Nou ja toe, yes Martin. Ons neem maar so 'n bietjie af. Hallo ja. Opa is nou reg, hè. Aha. Chris is reg. Ja. Ek gaan net so 'n bietjie afneem. Ek is lewendig op die lig. Ja. Ja, hier kom die watertrok. Okay. Wonderlik, fantasties. Nou ja, daar is ons staanplekkie met die canoe. En dit is van daar af waar ek vanaand al die in die stokkar videoetjies vanaf gaan neem. Mooi. Dit is dit. Ons sien later.